na aanleiding van die voorgelese gedeeltes uit Handelinge as ook Esegiël wil ek graag rondom 'n tema praat. Jy sal weer lewe. Jy sal weer lewe. In die Ou en die Nuwe Testament ter agtergrond gaan die feeste oor die Here wat sy volk verlos sodat hulle hom kan dien. In die Ou Testament verlos God sy volk Israel uit slawerny in Egipte. Hy stuur aan hulle vir Moses wat op 'n besondere manier geliefdes uit die water van die Nyl gered word en in die Farao se paleis groot word. En dan leer ons hoe dat Moses die volk lei na die beloofde land. Die volk se verlossing uit Egipte word in die Ou Testament tydens die Pasga herdenk. En daarna volg die Shavuot fees. Die Hebreëse woord Shavuot beteken week. Min of meer 7 weke na die Pasga word die Shavuot fees, oftewel die fees van die weke gevier. En dit is 'n dankbaarheidsfees waar die begin van die oes gevier word. Geliefdes, dit is insiggewend om die parallel met Jesus Christus in die Nuwe Testament te sien. In die Nuwe Testament verlos God sy volk uit die slawerny van die sonde. Hy stuur 'n man, Jesus, wat op 'n besondere manier uit die maagd Maria gebore word. Hy, die seun van God, word groot in 'n gewone gesin. Hy lei God se uitverkore volk na hulle beloofde land. En wat is daardie beloofde land? Die ewige lewe. In die Nuwe Testament word die verlossingswerk van Christus jaarliks tydens die Paasnaweek gevier. En die woord Pinkster kom van die Griekse woord Pentekost wat 50 beteken. 50 dae na Paasfees, dit wil sê min of meer 7 weke word Pinksterfees gevier. En dit was dus tydens Shavuot of Pinkster wat 'n oesfees was wat die Heilige Gees uitgestort is. Ek wil vir u neem, geliefdes, na Psalm 77 waar Asaf bid dat die Here hom sal help. Maar dan antwoord die Here hom nie. En hoe harder Asaf bid, hoe stiller bly God. Totdat Asaf uiteindelik besluit dat hy God maar liewer moet afskryf. Want God wil nie meer help nie, dink hy. Hy dink God kan nie meer help nie. Broers en susters, sommige kere kom ons ook in 'n situasie soos Asaf. Dinge gebeur met ons, goed kom oor ons. Probleme of probleempie stap ook oor ons paaie. Ons drome word dalk nie bewaarheid nie. Wat ons gehoop het gaan gebeur in ons lewens, gebeur nie. En daar kom angs oor ons oor 'n bepaalde situasie. En u kan dit maar opnoem. Almal sake wat maak dat ons ook by 'n punt in ons lewe kom waar ons ook soos Asaf voel dat God nie met ons is nie. Of dalk, geliefdes, ervaar ons God as afwesig in ons lewe as gevolg van ons sonde wat ons gedoen het. Dit is ook moontlik. Waar ons so verwerp in onsself voel dat ons baie keer nie meer kan sien vir lewe nie. Ons almal, geliefdes, ken daardie doodsheid. Dat gevoel van doodsheid wat soms oor 'n mens sak. 'n Doodsheid wat 'n gevoel van nutteloosheid meebring. 'n Gevoel van totale mislukking.
'n gevoel van totale moedeloosheid wat oor 'n mens kom. And then the Lord asked Ezekiel, "Mortal, can these bones live? Can we recover from this feeling of worthlessness? And if so, when and how will that happen? What will our future look like?" And Ezekiel responds, but he doesn't answer the question. He just says, "Oh Lord God, you know. You know." Ezekiel was honest in his answer, but he was uncertain. Hoe sou ek weet? Perhaps he felt powerless. Wanneer 'n mens in 'n graf van bene sien, en ons kyk dit amper soortgelyk aan die massagrafte wat oral ook gevind word, het dit vir hom heel waarskynlik baie onmoontlik gelyk in daardie visioen. Hoe kan dit moontlik wees dat hierdie bene weer kan lewe? How would I know? What an enormous question to ask. God only knows if these bones can live again. When we look at financial hardships, we look at job losses, we look at deaths, wars, power, madness going on, Mzansi, MK partye, ons sien al die partye wat mag behep is, wat nie afstand kan doen wanneer dit ook hulle seisoen is nie. We might feel powerless. What is going on around us? We might feel like Asaph, like Ezekiel today. Regdeur Ezekiel 37 vind ons vir Ezekiel geliefdes in 'n hopelose situasie. Behalwe dat die volk in ballingskap was, dit wil sê, hulle was weg van hulle land, hulle tempel en baie van hulle mense. So hulle was in 'n vreemde land. Hulle was vervreemd van hulle mense. Is al wat hulle gehoor het, die oordeele van God. In hoofstuk 12 lees ons dat die profete soos jakkalse is in hoofstuk 12 van Ezekiel. En dan sê God, daarom gaan ek julle straf. Los julle afgode. Julle gaan sterf. Vuur gaan julle verteer. Jerusalem sal soos 'n klein boompie plat gevee word. Die wat sonde gaan sterf. Elende wag op sy volk. Dit is wat hulle hoor. En dan sê God verder, ek gaan optree teen die profete. Net oordele. Dit is wat hulle hoor. Alles was soos die dood. Daar was niks meer om voor te lewe nie. So het die volk gevoel. Maar ook die profeet Ezekiel. Ook hy was baie moedeloos. Wat meer is, deur die krag van die Here lees ons, kom Ezekiel in 'n laagte, daardie laagte vol droë bene. En wat sien hy? Hy sien presies wat hy binne kan voel. Bene wat baie droog is. Sy gemoed is droog. 'N hele laagte vol, presies soos sy hart voel. Dood. Dis wat hy voel, is nou maar net wat hy sien. Alles vir hom en die volk is dood. Alles is verby. But then something amazing happened. Something amazing happened. 10 times God promises to do something about the dry bones. Even to the point of God repeating himself. I will cause breath to enter you. I will lay sinews on you. I will cause flesh to come upon you. I will cover you with skin. I will put breath in you. I am going to open your graves. I am going to bring you up from your graves. I will bring you back to your land. I will put my spirit within you and I will place you on your own soil. 10 times God promises life
and wholeness. 10 times God promises return. 10 times God promises that the dry bones of this valley are not our final reality. 10 times God promises that the dry bones of this valley is not our destiny. Throughout those 10 promises, at the beginning, the middle, and the end, God says, and you shall live. You shall live is the river of reassurance that flows throughout the valley of the dry bones. Brothers and sisters, God said it 3 keer verder, and you shall live. And you shall live. And you shall live. These promises and reassurances are the path we walk in this valley. So the next time you read the news, the next time you get scared, the next time you feel anxious and overwhelmed, remember Ezekiel 37. Remember God's promises. Remember God's reassurances. And then listen for that rattle. The rattling of bones coming together, bone to its bone. En hierdie week, broers en susters, het ons gefokus op die gebed van Jabes. Het ons gaan kyk na in diepte wat hierdie gebed van Jabes in ons lewens beteken. God is in beheer. Die Heilige Gees word uitgestort oor ons, sodat ons kan lewe. 'N oplewing kan ervaar. Die Here het beloof en het gegee aan Jabes. Die Here het hom geseën soos hy gevra het. Die Here het hom geseën soos hy gevra het. En daarna verbreed God of vergroot God sy grondgebied. God vergroot sy grondgebied. Ons moenie die Heilige Gees se uitstorting gering in ons lewens nie. Hierdie dag van Pinkster mag ons onder geen omstandighede gering ag in ons lewens nie. Hierdie dag van Pinkster, broers en susters, is veronderstel om soos 'n rukwind alles wat dood is in ons lewens weer tot lewe te bring. Daar moet 'n rukwind in ons harte plaasvind sodat ons 'n oplewing kan belewe. Hierdie dag van Pinkster kan nie net 'n gewone dag wees wat gevier word of herdenk word nie, maar dit moet gevier word van binnekant my lewe. Pinkster, broers en susters, het alles te doen met vernuwing. Dit het alles te doen met God se Gees wat moontlik maak wat ons as mens dink nooit moontlik is. Broers en susters, ongeag u omstandighede, wat u ook al op die lysie in hierdie week neergeskryf het, het ons voor die Here gebring. U wie vanmôre hier is, wat is u bekommernisse? Wat is u vrese? Gee dit vir die Here en vertrou die Here daarin dat soos u vra, Here seën my. Here vergroot my grondgebied. Here neem my onder, moet ons gelowig vorentoe beweeg. Want die Gees van God is nie beperk tot wat die mens sien nie. The rattling sounds like faith, hope and love. It sounds like courage and a refusal to be ruled by fear. Jy weet, geliefdes, eendag, ons het gewoon in Parow en aan die oorkant van ons het mense gebly wat geweldig skering was. Hulle het partytjie gehou, heel nag. Mens kan nie slaap nie. Berei vir my voor en dan is dit sterend want ek kan nie fokus nie. En dan is die mense ook baie ongeskik. En ek lees hierdie vers van as jy in die Heilige Gees beweeg, as jy in God beweeg, kan 'n mens mos nie met vrees vorentoe beweeg. En ek stap daarin. By daardie hart stap ek in. En die mense sit daar. En hulle is baie lank. Ek is mos ook so geseën met die lengte. En ek stap daar in, broers en susters, en my man vra vir my, Annemarie, waar gaan jy? En ek gaan, en ek sê vir hulle, maar julle kan mos nie so te kere gaan nie. Om mens kan nie fokus nie.
En die man sê vir my, "Who are you to come tell me what to do?" En ek sê vir hom, "As jy nie ophou nie, dan volg ek maar die roete van die wet om vir julle te rapporteer." En uiteindelik het daar tog rustigheid gekom. Ons kan nie in vrees lewe wanneer die Heilige Gees ons bekragtig nie. Ons kan nie in vrees vorentoe beweeg wanneer die Heilige Gees so kragtig is en vir ons seën nie. Broers en susters, it sounds like people praying Psalm 23. It sounds like church bells ringing in remembrance. Hierdie church bell, hierdie kerkklok. Geliefdes, ek weet nie of u ook so voel nie, maar wanneer daai klok lui, dan roer dit iets binne in 'n mens. As u tog weer die klok hoor, dankie Sister Joanne, wat so getrou daai klok lui, en daar is 'n bepaalde swing ook mos met die klok, né? Enige mens kan hom nie loop lui nie. Baie dankie daarvoor. Net soos daardie klok hulle oplewing bring, sê Esegiel 37 vir ons. There's a rattling. There's a rattling. And that rattling brought about those bones. A rattling that we should not underestimate. A rattling that we should not be afraid of, because it is the Holy Spirit that God promised us that He will never leave us nor forsake us. The Holy Spirit that will be and remain with us. Liewe broer en sister, it sounds like helping those who have lost jobs or work hours. It sounds like patience, like gentleness and compassion for others and ourselves. It sounds like support and care for God's people. It sounds like people asking, "Are you okay? Do you need anything?" It sounds like an openness to the future. It sounds like life and life abundant. Geliefdes, in die tyd toe die mense by mekaar gekom het van verskillende streke, was hulle by mekaar. En so eendragtig by mekaar word die Gees van God op hulle uitgestort. Die een wat God nie verstaan nie, die een wat God nog nie in sy lewe het nie, sal verward wees daaroor. Die een wat nie by die Here is en in die Here lewe nie, sal verward staan oor wat is besig om te gebeur op hierdie Pinksterdag. Maar ons broers en susters as gelowiges moet weet dat wanneer daar gepraat word van die uitstorting van die Heilige Gees, dat dit alles behalwe dood beteken. Vandag broers en susters roep God vir ons op as 'n volk van die Nuwe Testament. Roep ons op om ons lewens aan die Here toe te wy. God roep ons op om ons lewens oor te gee aan God. God roep ons op tot bekering op hierdie dag, sodat ons hele lewe aan Hom kan wy. Hierdie dag van Pinkster, hierdie gerettel, hierdie geskud, die rukwind wat plaasvind, kan ons nie onveranderd laat nie. Broers en susters, wat u ook al in u lewe ervaar, vertrou die Here daarmee. Liewe Sarepta VGK, u broers en susters kan nie onaangeraak bly na Pinkster 2024 nie. Ons durf nie na hierdie wonderlike dag wat die Here weer eens vir ons kom bevestig, "Ek is met julle," kan ons nie onaangeraak of onaangeroer bly nie. Broers en susters, wat wil u doen met u lewe? Sarepta gemeente, wat wil u doen met die Heilige Gees wat so vrylik oor ons uitgestort word? Wat wil u doen daarmee? Wil ons net vier en dan pak ons hom maar weg tot volgende jaar? Of word ons lewens daardeur verander? Word ons lewens daardeur verander? Gestaan se fokus was dat wanneer die Gees van God vaardig is in ons lewens en ons disippels genoem word,
die wêreld moet omkeer. Sarepta, let's rattle this valley. Let's rattle this valley like it's never been rattled before. Die Here vra vanmôre vir elkeen. Groot, oud en jong, klein. Let's rattle this valley. Whether the valley is your own life, whether it's the church or the community, let's rattle this because we are serving a powerful God. Daar is niemand soos die Here. Daar is niemand soos ons God nie. Hy het beloof en hy het gedoen en ons is 'n Nuwe Testamentiese volk wat daarin lewe, in sy beloftes lewe ons. Maar baie keer dan lyk dit asof ons nie weet van hierdie wonderlike beloftes van hom nie. Ons weet nie dat hy beloof het, ek sal julle nooit alleen laat nie. En dan stroop ons lewens nie met dit wat God wil hê ons moet wees nie. Liewe broer en suster, Esegiël en Handelinge, as ons dit saambring, kan ons nie soos Asa word nie. Ons kan nie soos Asa wees wat dink dat die Here hom verlaat het nie. Wat dink dat die Here so stil kom word in sy lewe nie. Kom ons ondersoek onsself. Kom ons ondersoek ons harte vanmôre. En asseblief kom ons kyk nie na die persoon langs my nie. Kom ons fokus op onsself. Vra die Here af, Here, op hierdie dag van Pinkster, raak my ook aan. Raak my aan, sodat ek deel kan wees waar ons die wêreld op sy kop draai. So let's rattle this valley. Let's rattle this valley like it has never been rattled before. Amen.